toon dankbaarheid en waardering. Toon dankbaarheid en waardering. Spreuke 23 vers 22 sê die volgende. Dit sê, wees gehoorsaam aan jou vader en moeder. Jy is hulle kind en moet hulle nie verag as hulle oud geword het nie. Moenie hulle verag nie. En kinders, ek kyk vir julle. Ons gaan 'n bietjie gesels oor ons rol. Kinders, né, almal nou, né? Moet nou nie net dink ja, jy, luister. Hè? Dis ons almal. Ek praat nou met ons almal. Paulus praat met die Kolossense en hy sê vir hulle in Kolossense 3 vers 20. Weer en sien ons in die Nuwe Testament hoe dit deurtrek. Kinders, wees in alles aan julle ouers gehoorsaam. Wees in alles aan julle ouers gehoorsaam. Hoekom? Hoekom moet ons dit doen? Antwoord is op die bord. Want die Here verlang dit. Die Here verlang dit van kinders wat in hom glo. Vriende, dit sê nie hierso nie. Dit sê nie, kinders, wees in alles aan julle ouers gehoorsaam as hulle die Here Jesus dien nie. Nee, of mis ek dit? Ek weet my bril is oud. Christo, dankie. Dit sê ook nie hierso, kinders, wees in alles aan julle ouers gehoorsaam as hulle doen wat ek wil hê hulle moet doen nie. Of weet my nie wees soos die dogtertjie, daar was so 'n pragtige story ook van 'n dogtertjie, wat haar ouers wou nie vir hulle haar sin gee nie. En die aand sit sy by haar bed, en sy is besig om te bid, en haar mama stap verby, en sy kan nie help my om te lag nie, want die kind is besig om te bid, Here Jesus, moet asseblief nie vir hulle nog kinders gee nie, want hulle weet nie om die wat hulle het hanteer nie. Right? So, weer eens. Dit sê, wees in alles aan julle ouers gehoorsaam. En vriende, wat ek en jy eintlik uit hierdie vers uit moet trek is dat, excuse toch, as ons kinders nie na hulle ouers luister nie, as ons nie na ons ouers luister nie, dan ons direk besig om 'n besluit te maak om teen die Here se wil te leef. Want ons sien, hy sê, hy verlang dit van elkeen van ons. En ons gaan respekvol met onderdanige genou, nou, kom ek sê die volgende. Ek verstaan ook, daar is tye wat jy nie na jou ma en pa gaan luister nie. Daar gaan tye wees natuurlik, wat as jou ma of jou pa verwag dat jy iets moet doen, wat buite die wil van die Here is, of teen God se karakter is, dan verstaan ek, gaan ons in 'n respekvolle, in 'n eerbare manier van ons ouers sê, weet jy, nee, ek gaan dit nie doen nie. Kinders moet nie idees in julle koppe kry nie. Ek praat nou van goed wat teen God se karakter is, om te gaan moor, om jou hande nie tuis te hou nie. Sulke goed, as jou ouer dit van jou verwag, dan gaan jy vir hulle natuurlik moet aanspraak daaroor. Maar vriende, dit gaan oor enigiets wat hier nie belangrikste geboye is. En hier moet ons ook besef, ek verstaan ook dat ons nie altyd gaan saamstem met alles wat ons ouers doen of sê nie. Die kinders gaan nie altyd saamstem nie. Vrouens, julle gaan nie altyd saamstem met dit wat julle man sê nie. Mans, julle het nie opinie in hierdie oomblik nie. Sorry, I couldn't help it. Right? Maar vriende, ons moet besef dat die ouers of ouerskap 'n Godgegewe posisie is en ons moet dit respekteer. Ouers, jy gaan nie altyd saamstem met dit wat jou baas by die werk sê nie, maar jy moet sy posisie respekteer of haar posisie respekteer. Kinders, jy gaan nie altyd saamstem wat die skeidsregter op die veld of op die baan doen nie en sê nie, maar tog moet jy nog steeds na daardie persoon luister en hulle posisie respekteer, want anders gaan vir die res van die wedstryd gaan jy in die moeilikheid beland. So as ons nie ons ouers eer nie, vriende, dan tree ons volgens Kolossense 3 vers 20 in direkte rebellie teenoor God op. Dis harde woorde, ek verstaan dit, maar die Here se woord is waar, vriende. Daar gaan 'n tyd kom, kinders, die jongelinge wat hier tussen ons sit, daar gaan 'n tyd kom waar jy uit die direkte autoriteit van jou ouer gaan uitbeweeg. Daar gaan so tyd kom. En later gaan jy nie meer direk onder hulle staan nie, maar jy gaan nog steeds luister, ek weet nie wat die Afrikaanse woord is, na the council. En dis 'n ander verhouding wat kom. Dis iets anders wat met wysheid en oor tyd
gaan kom. En ek wil vir julle sê, vriende, ons kan leer van die ouers wat hier om ons sit, want hulle is wat ek en jy nog nie was nie. Hulle was al jonk, maar hulle was nou al ook al oud. So hulle ervaring is so 'n bietjie meer. En ek en jy, vriende, dit is nou vir almal van ons, ons moet baie, baie bly wees, dat ons nie vir ongehoorsaamheid gestraf word, soos wat het in die Ou Testament was nie. Exodus 21 vers 15 sê, wie aan sy pa of ma slaan, moet doodgemaak word. Vers 17, wie sy pa of ma vloek, moet doodgemaak word. Jesus het al die sentiment in Matteus 15 vers 4, waar hy sê, God het toch gesê, eer jou vader en jou moeder. En wie sy vader of sy moeder vloek, moet seker doodgemaak word. Daar is die Here uitgekom, en vir my en jou sondes gesterf. Deuteronomium 27 vers 17 sê, daar is rus, of daar is 'n vloek op elkeen, wat sy pa of ma minag. Dan moet die hele volk antwoord. As 'n ma en 'n pa, die kind nie na die ma en die pa wou luister, het hulle die kind buite die stad gevat, die ouer mense by mekaar gekry, en wat het gebeur? Die jong man se klippe opgetel, en jy is gestenig. So wees dankbaar, jy dink dis dalk moeilik vandag om na jou ma of jou pa te luister. Maar daar is gevolge. As jy nie weet, vriend, om hoe om jou ma en jou pa te eer nie, moenie bekommer nie. I got your back. Né? Toon dankbaarheid en waardering teenoor die ouers uit. Hoe moet ek dit doen, Kenneth? Hoe moet ek dit doen? Wel, sê vir hulle partykeer jy is lief vir hulle. Hier's 'n paar basiese goed. Sien myne is die woordsin. Sê partykeer vir jou ma of jou pa jy is lief vir hulle. Toon waardering vir jou ma of pa. Ek sien die jonges skryf nou, né? Well done. Doen jou what's chores julle? Take huiswerk. Nee, ja, nee, doen jou werkies wat jy by die huis moet doen, jou chores. Sonder om te kla. Al is dit hoe erg. Doen dit net. Wees lief vir jou broer en jou suster. Dit is baie moeilik partykeer. Reg? Praat met jou ouers. Praat met jou ouers. Moenie jokkie, kinders. Die Here het vir ons 'n sixth sense gegee. Ons weet wanneer jy jok. Right? We know. En dan staan julle so mooi daar. Come on. Right? Jy sien dit nie. Ons sien dit. Moenie terugpraat nie. Daar's niks wat my so op Ellie as ek iets sê en daar's soos ek gesê het running commentary, soos wat jy wegstap nie, dan sal ek vir jou sê, "Ekskuus tog?" Niks nie. Ons is almal daar. Ek weet. Ons is selfs kinders, ons het dit gedoen. Praat mooi. Vriende, as ek vir julle iets kan vra, kinders, praat mooi van jou ouers. Praat mooi van jou ouers voor jou vriende. Praat dinge oor jou ma en pa wat aanneemlik is vir die Here. Want om jou ma en jou pa af te breek voor jou vriende, wys vir hulle, jy eer hulle nie. En dit wys ook waar jou hart op daardie oomblik lê. Want sonder dat ons baie keer besef, vriende, is die ouers, 'n ouer sal vir jou en vir my enigiets doen. Hulle sal enigiets vir my en jou doen. Baie keer ten koste van hulle self. So ons kan dink daaroor, vriende. Daar's nie 'n best before date. Daar's nie 'n best before date op hierdie goed nie, vriende. Daar's nie 'n best before date. By today is sell tomorrow, it's got to go. Né? Op jou eer vir jou ouers nie. Want jy gaan jou ouers moet eer tot en met hulle ou dag en tot hulle nie meer met ons is nie. En Paulus herinner ons daaraan. Hy sê vir ons in 1 Timoteus 5 vers 4 tot 6, maar as 'n weduwee kinders of kleinkinders het, moet die kinders leer om as gelowiges allereers hulle verpligtinge teenoor hulle eie familie na te kom en so hulle ouers en grootouers iets te vergoed. Dit is volgens die wil van God. Dit is volgens die wil van God. So vriende, toon dankbaarheid. Toon dankbaarheid en waardering uit teenoor ouers vir alles wat hulle vir jou doen.